Okay, so 2 dae terug toe post ek kos maak video en baie van julle het gesê my kos lyk nie lekker nie. Nou, ek was effens offended daardeur. Maar weet julle wat? Dis valid. Nie al my kos gaan vir julle lekker wees of lekker lyk nie. Maar dit maak nie saak nie, want kom ons maak kos. En hopelik is die wat ek nou gaan maak vir julle, jy weet, lekker. Okay, die hoender is klaar gaar en dit lyk beautiful, al moet ek self so sê. Okay, so ek het dit gaar laat kook en soos ek dit in die air fryer net om lekker crispy te word en nou is dit reg. Ek gaan dit weer op 'n wrap sit. Nou kyk, hierdie wrap gaan basies dieselfde as die mince wrap wees van my vorige video. Al verskil is, jy weet, die mince gaan uitgeruil word vir hoender. Die hoender is op. Ek gaan nou, hierdie is bietjie meer as laas. Hierdie is omtrent so 50 gram blaarslaai. Eerlikwaar is amper geen kalorieë in blaarslaai nie, so julle sal fine wees as julle, weet, dit lekker wil pak. Ek gaan nou meer opsit laat dit meer vullend half voel omdat ek op 'n cut is. En ja, dit bedoel, dit gaan nie skade doen nie. En dan gaan ek in plaas van 'n eetlepel net twee klein teelepeltjies mayonnaise opsit. Nou, weer eens, die mayonnaise is heeltemal opsioneel. Ek doen dit net want ek eet nie nou eier of enigiets op die oomblik nie. So, veral nie vandag nie. So, dit gaan nie regtig, jy weet, oor die algemeen saak maak nie, want ek sou die vette van eiers afkry, maar nou kry ek dit van mayonnaise af. Nou kyk hier, hierdie is 'n massive wrap. Hier's baie hoender in, baie, jy weet, wat noem mense die ding? Lettuce, jy weet, blaarslaai en die wrap. Dis nie hoog in kalorieë nie, dis hoog in proteïene en ek bedoel, dis net lekker. So, ek hoop julle hou van die video. As julle nie van my kos hou nie, is dit nou maar so. Dis julle opinies. So ja, lekker dag en geseënde Kerstyd.